en ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg, met 'n ewige evangelie, om te verkondig aan die bewoners van die aarde, en aan al die nasies en stamme en tale en volke. Openbaring 14 vers 6. Let op, 'n ewige evangelie, ewig soos in dat het nog altyd bestaan het. Dit was nog altyd daar, dit was aan ons van ewigheid af in Christus Jesus beloof, Titus 1 vers 2. Dit is dus geen wonder dat die Bybel dit soms 'n ewige verbond noem nie, soos in Genesis 17 vers 7 of Jesaja 24 vers 5, Esegiel 16 vers 60 en Hebreërs 13 vers 20. Want die kern of hart van die evangelie is verbond. En die hart van die verbond is evangelie. God, deur sy reddende genade en liefde, bied aan om jou te verlos sonder dat jy dit verdien en wat jy nie kan verdien nie. En jy reageer daarop deur hom uit jou hele hart en uit jou hele siel en uit jou hele verstand en uit jou hele krag lief te hê. Markus 12 vers 30. 'n Liefde wat deur gehoorsaamheid aan sy wet geopenbaar word. Want dit is die liefde tot God, dat ons sy gebooie bewaar. 1 Johannes 5 vers 3. Hierdie week gaan ons na die verbond kyk, soos dit in die boek Deuteronomium weergegee word, waar die verbond en alles wat het insluit, uitgebeeld word. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les, saam SSL. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n Sabbatoggend waar ons saam kan kom, Heer, om U te aanbid, om U naam groot te maak, van U te leer. Hemelse Vader, om weer 'n kykie te kry van U groot liefde en U genade. Hemelse Vader, ons pleit U asseblief dat U dit sal rustig maak in ons, dat U asseblief ons sal vul met U Gees, dat U asseblief deur my sal praat, dat Jesus verhoog sal word, en geen mens nie. Ons pleit dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Julle kan allemaal my duidelik hoor, nê? Goed. Technologie. Bring maar die microfoon nader. Veras daar van ons mense is wat, maar julle is allemaal so jonk, ek groen nie daar kan iemand wees wat. So kan allemaal my nou hoor? Is dit duidelik? Daar is sy. So ons is by les 3. Les 3 in die vierde kwartaal. En hierdie kwartaal se opskrif van ons lesies, hierdie reeks is Deuteronomium. Reg? Die ewige verbond in Deuteronomium. Die ewige evangelie. Die boek van die verbond, Deuteronomium. En ons het nou al in die laaste twee lesse nogal baie geleer. Die eerste les was die inleiding tot Deuteronomium. Ons het gekyk na wat alles gebeur het voor die boek Deuteronomium, wat 'n impak het op wat gelees word en gevind word en gesê word in die boek Deuteronomium. En dan het ons verlede week gekyk na les 2, waar ons gekyk het na Moses. Moses se geskiedenisles. Want ons het gesien dat die boek Deuteronomium is opgeskryf dit wat Moses gesê het vir die volk 40 jaar nadat hulle by die berg Sinaï gestaan of al uit Egipte uit geneem is, né? En hierdie was nou 40 jaar nadat die eerste mense allemaal in die woestyn gesterf het en hulle kinders oorgebly het behalwe twee manne, wie was hulle gewees? Joshua en Caleb en natuurlik Moses op daai stadium, né? En hy het toe met hulle gepraat oor wat gebeur het. En hy het hulle 'n geskiedenisles gegee, hulle weer herinner aan wat gebeur het met hulle ouers, hoekom hulle nie ingegaan het nie, wat hulle moet doen om seker te maak hulle gaan nou in, of althans wanneer hulle ingaan, ek het nou verkeerd gepraat, want dis die punt van vandagse les. En vandagse les is die ewige verbond, maar voordat ek verder gaan, wil ek net vir ons online kykers baie welkom sê. Ek het baie gesukkel met die tegnologie, ek is nog 'n bietjie dom met die Facebook Live, ek wil nog net meer leer, so ek hoop julle vind ons hier, dis nie op die skakel wat ek gelos het nie, maar
Deel asseblief hierdie skakel, hierdie live met julle vriende in die rest van ons gewone luisteraars en kykers asseblief, sodat hulle dadelik hiernatoe gewys kan word en sê net vir hulle, hoorie, ons is hierso. Maritjie, ek glo jy's, as jy miskien op jou, jy's nie op jou foon nie. OK. Maar ons glo julle sal ons help en baie dankie en baie welkom. En dankie vir julle geduld. Ek kon nou nie die les opgeneem het nie. Ek kon nie iemand gekry het om saam met my die les op te neem nie. So ek gaan van julle ouens aanstel en sê, hoor jy, kom neem saam met die lesie op. Wie van julle is bereid? Ja. Daar is hy. Amen. Amen. Dankie. En leraar Heslop, ek sal maar met leraar ook gesels nou. Wat interessant is, in die selfde jaar, die tweede kwartaal, vir die week van 17 tot 23 april, het ons dieselfde opskrif gehad vir 'n les. Ook, is net die ewige verbond, en dit was 'n ewige verbond. En die geheetekst was ook dieselfde gewees. In les 4 van die tweede kwartaal vir April 17 tot 23. En die geheetekst was toe, soos het nou is, in Genesis 17 vers 7. In Genesis 17 vers 7 sê soos volg, en ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou, in hulle geslagte as 'n ewige verbond, om vir jou 'n God te wees, en vir jou nageslag na jou. Genesis 17 vers 7. Ons lees het weer. En ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou, in hulle geslagte as 'n ewige verbond, om vir jou 'n God te wees, en vir jou nageslag na jou. Nou kan ons sien, waar die opskrif vandaan kom, het kom van hierdie vers af, want die word gepraat van 'n watse verbond? 'N ewige verbond, reg? 'N ewige verbond. En dan begin, baie interessant, begin Sabbatmiddag die lesie met 'n vers uit Openbaring 14 uit. Openbaring 14 vers 6, wat die volgende sê, en ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke. Nou, hier is ons twee dinge waar ons moet oplet. In die eerste plek, hier praat ook iets van wat ewig is, maar dit sê nie ewige verbond nie, dit sê ewige wat? Evangelie. En dan sê dit, vir wie is dit? Vir alle volke, tale en nasies. Nee? Nou, wat interessant is van wat ons in die tweede kwartaal gekyk het na die verbond is, ons het gevind in daardie kwartaal, en gekyk na al die verbonde wat God met die mens gesluit het. Onthou julle dit? Nee? Die eerste verbond waarin ons gekyk het, is die verbond wat God gesluit het met Adam en Eva. En ons het gesien na die verbond wat hy met hulle gesluit het, voor die sondeval en na die sondeval. En met elke verbond, die volgende verbond was met Abraham gewees. En toe was het met Isaac gewees. En so het die verbonde aangegaan. Maar ons het in daardie kwartaalse lesies gesien, dat hierdie verbonde, allemaal iets uit te waai gehad het met die Messias, met die verlossing van die wêreld, met die ewige lewe, die ewige beloofde land wat kom. Maak nie saak of het met Adam en Eva was, met Abraham, met Isaac, met Jakob, met die volk Israel was nie, elkeen van daai verbond het iets te doen gehad met die groter verbond wat God met die mensdom aangegaan het. Daai eerste verbond was mos gewees na die sondeval, is ons Genesis 3, reg? En ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou. Hy het met die slang gepraat, nie? So daar is altyd hierdie ding tussen ons en die duivel. Hy wil ons die hele tyd afstrek, afsleep. En ons voel daai twee elke dag. Ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou, tussen jou saad en haar saad. En hierdie saad is 'n enkel fout. Nie saad en hy saad was Christus. Jy sal hom in die haakskeen byt en hy sal jou die kop vermorsel. En daai verbond was met die hele wêreld gewees. Nie net met Adam en Eva nie, nie net met die slang nie, maar met die hele wêreld. Want op die einde van die dag gaan die duiwelse kop, is sy kop al klaar plat getrap? Nog nie, nee. 'N slang wat sy kop stikkend getrap is, gaan nie nog rond gaan nie. En die duiwel gaan nie rond net soos 'n slang nie, maar soos 'n brullende leeu. Nou kom ons kom terug na ons lesie toe. En die punt wat ons lesie wil maak hierdie week, kortliks is die volgende. Dat hierdie verbond wat God gesluit het met Israel, is dieselfde verbond wat gesluit is met Abraham,
is dieselfde verbond wat gesluit is met Moses, dieselfde verbond wat gesluit is met Israël. En hierdie verbond is nie net gesluit met Israël nie, maar is gesluit met die hele wereld. En ons gaan bykie kyk na Abraham, hoekom dit sê die hele wereld. In die Nieuwe Testament stem daarmee saam. Maar, dat ons ook een verantwoordelijkheid het aan hierdie verbond. Het is nie net God wat die verlossing doen nie. Een verbond of een contract het ons twee kante. Nee? Elkeen het hulle verplichting wat hulle moet nakom. Godse verplichting is om ons te red. En dan het ons ook een verplichting, ons gaan bykie daarna kyk. So kom ons gaan sommer dadelijk na Sondag toe. So Sondag, so opskrif was die verbond en die evangelie. Ek gaan probeer vlieg, want ons het nie baie tyd, en ek wil graag probeer om elke dag te doen, die verbond en die evangelie. En hulle vraag ons, moet kyk hier so na Genesis 12 vers 1 tot 3, en dit lees soos volg, en die Heer het aan Abraham gesê, gaan jy uit jou land en uit jou familie en uit jou vaderse huis, naar die land wat ek jou sal wys, en ek sal jou een groot nasie maak, en jou seën en jou naam so groot maak, dat jy seën sal wees, en ek sal seën diegene wat jou seën, en om vervloek wat jou vervloek, en in jou sal al die geslachte van die aarde geseën word. Wie gaan geseën word? Al die geslachte van die jode, van die aarde, nee? Ons allemaal kom ons uit die grond uit, nee? Al die geslachte van die grond, van die aarde, nee? Nogal interessante manier om daar naar te kyk. Genesis 15, vers 5 tot 18, en ek wil het graag lees, ek weer eens bietjie lang, volg saam met my in Genesis 15, vers 5 tot 18, dit sê, daarop bly hy om uit na buiten met die woorde, kyk nou op naar die hemel en tel die sterre as jy hulle kan tel, en hy sê, vir hom so sal jou nageslag wees, en hy het die Here geglo, en hy het om dit tot gerechtigheid gereken, nou hier is belangrijk, en hy het die Here geglo, hy het geglo toe die Here dit van gesê, en die Here het dit tot gerechtigheid gereken, nee? Vers 7, verder het hy vir hom gesê, ek is die Here wat jou uitgeleid het uit Ur, van die Galadeërs om jou hierdie land in besit te gee, en hy sê, Here, waarom sal ek weet, dat ek het in besit sal neem, en toe antwoord hy om, hy moet nou hierdie dieren vat, en hy moet hulle slag, ek gaan voorbij dit gaan, en dan wil ek gaan na vers 13. Daarop sê hy vir Abraham, weet, verseker, dat jou nageslag vreemdelinge sal wees, in een land wat aan hulle nie behoort nie, maar daar sal hulle dienaars wees, en verdruk word 400 jaar lang. Interessant, Abraham het hierdie ding geweet, nee? En dat beteken, die volk het ook geweet, want hy het natuurlijk aan sy nageslag oorgedra, nee? Maar ek sal ook die nasie oordeel aan wie hulle diensbaar moes wees, en daarna sal hulle uittrek met baie goed, maar jy sal in jou vaders gaan in vrede, jy sal in een goeie ouderdom begrawe word, en die vierde geslag sal hierheen terugkom, want die ongeregtigheid van die Amoriete is tot nog toe nie vol nie, en vers 18 sê, op die dag het die Here met Abraham een verbond gesluit en gesê, en luister nou wat die verbond is wat hy nou gesluit het, en hier is nou die kraks, aan jou nageslag gee ek hierdie land, van die rivier van Egypte af, tot by die groot rivier die Eufraat. Nou Abraham het nie daai land in besit geneem hier, reg? Die verbond is met wie gedoen? Met die? Sy nageslag, nee? En dan Romeine 4 vers 1 tot 5, sê vir ons die volgende, wat sal ons dan sê, het Abraham ons vader na die vlees verkry? Want as Abraham uit die werke geregverdig is, het hy iets om oor te roem, maar nie toe onder God nie. Want wat sê die skrif? Abraham het in God geglo en dit is om tot gerechtigheid gereken. Maar aan hom wat werk, word die loon nie na gunst toegereken nie, maar na verdienste. Aan hom echter wat nie werk nie, maar glo in hom wat die goddeloos regverdig, word sy geloof tot gerechtigheid gereken. Nou vraag hier so, wat was die verbondsbelofte wat aan Abraham gemaakt is? Die verbondsbelofte was geweest dat sy nageslag hierdie land in besit sou neem. En hoe word die evangelie in daardie verbondsbelofte geopenbaar? Die lesie sê, Abraham het God geglo en Godse beloftes aan hom, en daarom het God hom regverdig verklaar. Toe God vir Abraham gaan roep het, het hy gesê, Abraham, ek roep jou hier weg. Abraham het nog niks gedoen nie. Ek roep jou hier weg, ek gaan vir jou groot nasie maak. Kom weg van jou ouwe huis af, en ga na hierdie vreemde land toe wat jy nie ken nie,
want jou nageslag gaan baie groot wees, en ek gaan jou sien. Die wat jou sien, gaan ek sien. Die wat jou vervloek, ek gaan jou vervloek. Ek gaan jou groot sterk nasie maak. En wat het Abraham gedoen? Hy het opgestaan en hy het gegaan. En omdat hy geglo het, het die Heere dit om tot gerechtigheid. Nie die doen nie, die doen is maar bloot die uitloop van omdat hy geglo het, reg? Ons is baie keer, is baie mense geneig om die wa voor die perre of voor die oos te sit. Ons moet nie dit doen nie, nee? Dis omdat hy geglo het, wat die oos te daar is en trek. Verstaan julle wat ek bedoel? Nee? Ons moet nie dit omdraai en sê, dit is die werke wat nou die geloof maak nie. Nee. Dit sê jy so, hierdie verklaring was echter nie goedkoop genade nie. Abraham het daarna gestrewe om sy kant van die verbond deur gehoorzaamheid na te kom. En ons het gesien dat hierdie gehoorzaamheid, hy het eerst geloof gehad. En toe het hy in gehoorzaamheid vorentoe beweeg. Maar kom ons wees eerlijk, was Abraham altyd gehoorzaam geweest? Was sy geloof altyd daar heel boog geweest? Nee. Nee, hy het die hele paar keer geval. So dit was 'n proses geweest, nee? Vir hom om op einde van die dag daar te kom. En in Genesis 22 sien ons dat hy dit uiteindelik bereik het. Na iets in die 20 jaar, toe hy sy seun moes geoffer het, daar het hy getoon die geloof wat in hom is. Hy het werkelijk geglo dat God sal deur hom hierdie nasie van hom groot maak. Al beteken dit dat sy enigste kind nou gaan doodgaan. Here, ek glo nog steeds. Soos daai wat is daai gedeelte in die Bybel wat sê, al lê die lande dood, is dit nie Habakuk nie? Al staan die beeste nie, nog steeds sal ek op Here vertrou. Is nou, ek het in eie woorde gesê, dit is geloof. Nee? So mooi, dit is geloof. Nou, Romeine 4 vers 11 sê vir my iets baie moois. Romeine 4 vers 11, en hy het die teken van die besnijdenis ontvang, as een seël van die geregtigheid van die geloof, toe hy nog nie besny was nie, dat hy die vader sou wees van almal wat glo, terwyl hulle onbesnede is, sodat ook aan hulle die geregtigheid toegereken sou word. So wat sê dit hierso? En hier praat Paulus met die Jode, en hy sê vir hulle, luister hierso, hierdie belofte, hierdie verbond wat gemaak is met Abraham, is nie gemaak met mense wat besny is nie, want hy was nie besny gewees, toe die belofte gemaak is nie. Dit die belofte is gemaakt met die onbesnedene man. Daarom geld hierdie belofte vir allemaal besnedene of onbesnedene. Nee? En dan sê hy dit so mooi, Galasiërs 3 vers 9. Galasiërs 3 vers 9. Ek wil 7, 8 en 9. Julle verstaan dat die wat uit die geloof is, hulle is kinders van Abraham. En die skrif wat vooruit gesien het, dat God die heidene uit die geloof sou regverdig, het vooraf van Abraham die evangelie verkondig met die woorde, in jou sal al die volke geseen wees, sodat die wat uit die geloof is, geseen word, saam met die gelovige Abraham. En natuurlijk geloof in Jesus Christus. Geloof in God, dat hy is wie hy sê hy is, en 'n beloner is van die wat hom glo. Ons lesie het hier so hierdie heel laaste paragraaf sê, selfs wanneer Jeremia oor die nieuwe verbond praat, doen hy dit in context van die wet. Luister nou, maar dit is die verbond wat ek na die dag met die huis van Israel sal sluit, spreek die Here. Ek gee my wet in hulle binneste en skryf dit op hulle hart en ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my volk wees. So hier sien ons dat hierdie verbond, die nieuwe verbond wat God gaan sluit, wat ons nou vandag noem die Nieuwe Testament, is die selfde wet, maar het gaan nie nou op kliptafels geskryf word, dit gaan waar geskryf word, in die hart. En luister nou wat sê dit hierso, en weerspieel hy die taal wat in die boek Leviticus gebruik word, en ek sal in julle midde wandel en vir julle God wees, en julle sal vir my volk wees. Sien, nou is die wet in my hart geskryf, nou wandel ek met God, en God met my, en in my, hy is my God, en ek is sy kind. Dis die nieuwe verbond. Ons weet natuurlijk, daar word gepraat van die nieuwe verbond, sluit nie die 10 gebooie in nie. Die 10 gebooie, dit was nog altyd verkeerd gewees om iemand sy leven te neem, voor die aarde geskape was, reg? Dit was nog altyd verkeerd gewees om te jok, die Here se naam eintlik te gebruik,
af aan een goede te aanbid, voor God eerst die aarde geskaap het. En net soos wat die verbond, die eeuwige verbond is, die evangelie, die eeuwige evangelie is, net so, die lesie sê vir ons dat die verbond bevat die evangelie. En die evangelie bevat die verbond. Je kan die twee niet van elkaar afskei nie. Nee? Dis net waar dit nou geskryf is. Op mijn hart. Nee? Nadat die lam van God gekomen het. Al die skaduwees wat gewys het naar die lam van God. Wat nou voorbij is, nou kan ons terugkijken. En ons kan geloof hê in dit wat gebeur het. Maandag, 11 oktober. Joch, die tijd vlieg. Die verbond met Israël. Nou, hierdie sluit baie mooi aan. En dit wat ons nou bespreek het hier so op sondag. Want Deuteronomium 9 vers 5 sê, niet terwille van jouw gerechtigheid en die oprechtheid van jouw hart, kom je in om hulle land in besit te neem. Maar, weens die goddeloosheid van hierdie nasies, verdryf die Heere jou God hulle voor jou uit. En, om die woord te vervul wat die Heere aan jou vaders, Abraham, Isaac en Jacob gesweer het. So weer eens, as ons nou gaan terugdink, toe God hulle uit Egypte land gaan uithaal het, het God hulle uit Egypte land gaan uithaal het, want hulle is een baie gehoorsame volk. Ons het gesien, hulle wandelinge deur die woestijn, hoe ongehoorsame, hardnekkige, hardkoppige mense hulle was. So eerste het God hulle verlos. Hulle het niks gedoen om verlos te word nie, stem julle saam. Daai was genade van God se kant af. Hulle het niks gedoen nie. Dit was 'n belofte wat God gemaakt het aan die vaders, daarom het hy uitgeroep, nie omdat hulle oulik was nie. En toe hulle nou uitgeroep en hy hulle nou verlos, bring hulle waan toe, na die berg Sinaï. En hy sê, goed, ek het julle verlos, wil julle verbond met my sluit? Ja, hier is die verbond. Ek het jou verlos, ek gaan jou nog steeds verlos, ek gaan jou kyk. Maar hier is jou verantwoordelikhede. En God het vir hulle die 10 gebooie gegee. Reg? Hoe het hy dit vir hulle gegee? Hy het gespreek met sy eie mond. Reg? Exodus 20. Natuurlik nou voordat hy dit geskryf het en vir Moses gegee het om vir die volk te gee. En dit in spite van hulle gedurende oortredings wat hulle begaan het. Sê God nou vir hierdie mense wat na die 40 jaar die in die woestijn was, wat nou die beloofde land moet beerwe, sê vir hulle, luister, so God gaan nou dat julle hierdie land beerwe, maar is nie omdat julle oulik is nie. Is nie omdat julle gehoorsaam is nie. Is nie omdat julle goeie harte het nie. Maar hierdie volk is goddeloos. En God moet die einde maak aan hierdie goddeloos. Ons kan nie onself indink wat se type dinge die mense aangevang het nie. As ons net kyk na die verhaal van Sodom en Gomorra, toe daai twee jong manne wat nou engele was, toe hulle sien hulle gaan daar in Lot se huis in. Ek het nou al Job, Jona allemaal genoem. Daar in Lot se huis in, sê dit vir ons dat die hele stad, groot en klein, jong en oud, gekom het en gesê het ons wil daar die manne verken. En ons weet wat hulle bedoel het, nee? I mean, dis kinders, dis groot mense, dis ou mense, dit is allemaal. Dis verskriklik. So ons kan nie onsself voorstel die goddeloosheid van die stad en hoekom God rarig moes intree om een einde maak in die leiding wat daar aangegaan en die siektes en al die goed wat daar gepaard gegaan het saam met dit. Ons sien dieselfde met Noag. God het Noag regverdig geag. Het net Noag in die ark gegaan? Nee. Sy vrou, sy drie seuns en die drie dogters. Wie weet van wat sy nasies was hulle gewees? Nee. Hulle is gered. En omdat hulle gered is, het hulle nou een verantwoordelikheid. Want hulle het hulle lewe te danken aan God. Reg? En hier sê God dieselfde vir hierdie volk. Dit is nie omdat julle oulik is nie. Maar ek het aan julle vaders belofte gemaakt. En ek hou my beloftes. En hierdie volk is baie goddeloos. En ek wil julle gebruik om hierdie heilige priesterdom te wees. Soos wat ek vir julle ouders gesê, wat nou dood in die woestijn lê. Toe Abraham uit sy ouwe reis uitbeweeg het, toe Israël in Egypte uitgegaan het, nie een van hulle het niks gedoen om dit te verdien, dit was genade geweest. Reg? Hoe lang terug het Jesus gesterf op die kruis? Om en by 2000 jaar? Reg? Het enig een van ons al gelewe, kon ons al enig iets ouliks doen, dat hy vir ons moet sterf? Dis precies diezelfde verbond, diezelfde evangelie. Exodus 2 vers 24, lees soos volg, dit sê, en God het hulle gekerm gehoor, en God het gedink aan sy verbond met Abraham, met Isaac en met Jacob.
Dis hoekom. Nie omdat hy oulik was, nie, inteendeel, hulle het gekerm. En ons weet hoe se kinders sal hulle kerm. Ons kan verstaan, hulle was in slavernij. Levitikus 26 vers 42 sê, ek sal dink aan my verbond met Jakob, en ook aan my verbond met Isaac, en ook aan my verbond met Abraham, sal ek dink, en aan die land sal ek dink. So, het is as gevolg van Godse getrouheid, Godse goedheid, dat hy hulle red, en dat hy sy verbond in vervulling bring. Niks goed wat in ons is nie. As hy enigszins enig iets goeds in ons, wat maak het ons kan hemel toe gaan? Enig iemand hier so. Niks. Dat is absoluut niks goeds in ons nie. Hier is een stuk wat ek ook hier so wil lees, die laaste gedeelte, dit sê, hulle het van Egypte af waarheen gegaan? Ja, na Sinaï, waar die verbond amptelik met hulle gesluit was. En die kern van daardie verbond was die evangelie en die wet, 10 gebooie, wat hulle gevra was om te gehoorsaam, een openbaring van hulle verlossingsverhouding met die Here, wat hulle steeds gered het. Daarom, oor en oor in Deuteronomium, word hulle geroep om daardie wet as deel van hulle verbond met die Here te gehoorsaam, en wat by Sinaï bekragtig was. Nou vraag jy achter, wat een rol behoort die wet van God in ons levens vandag te speel? Ons wat hier genade gered is, en waarom is daar die wet so uiters belangrijk in ons verhouding met God? So wat een rol moet die wet speel? Julle weet, ons as Seemelige Adventiste moet baie voorzichtig wees, want ons is in die gevaar area waar die Joodse volk ook was. Nee, maar ons hou ons die gebooie van die Here. Dit maak ons speciaal. Maar kom ons wees nou eerlijk, in ons harte, as jy een gebod breek, dan is jy skuldig aan almal, so help jy hou die Sabbat nie, dat kan jy nie red nie, die enigste wat ons kan red is, die bloed van Christus, dit wat hy vir ons gedoen het, amen. Dit is belangrijk, want dit openbaar my geloof, die feit dat ek gehoorsaam is, die feit dat ek nie na ander vrouwens kyk nie, nie na ander vrouwens belang stel nie, die feit dat ek getrou my vrou wil wees, omdat ek lief is vir haar. Ek is nie getrou aan haar, ek kyk nie na ander vrouwens, omdat ek bang is, ek verloor haar nie. Nee, ek meen, nou, daar is mense wat miskien so redeneer, miskien speel geld een groot factor, maar dit is nie liefde, nie is dit. En in die selfde sin, ek is lief aan my vrou, ek is getrou aan my vrou, omdat ek vir haar lief is. Nee, ek is nie getrou aan haar, omdat ek probeer om haar liefde te wen nie. Ek is klaar lief vir hom, reg? En natuurlijk sê ek nie anders daar as om lief te wees vir my nie, nee. Dinsdag, jy na die tyd vlieg, Dinsdag van 12 oktober, die boek van die verbond. Nou die boek, die woord verbond in Hebreërs is die woord berit, B-E-R-I-T. En ek het gaan tel, ek kan miskien een gemis het, ek het 24 keer getel, wat die woord verbond in die boek Deuteronomium genoem word, is baie. En dit is moontlik meer as 24 keer, en daarom staan die boek Deuteronomium bekend as die boek van die verbond. Nou, en dan nou, Moses het gestaan en het met hulle gepraat, die wat nou net die land sou ingaan, en later is het opgeskryf, of miskien toe hy daar praat, was het opgeskryf gewees, hoe dit ook al sy, of hy het geskryf na die tyd, ons weet nie. Ons weet wel dat het sy woorde was. Deuteronomium 5 vers 1 tot 21 sê, hulle moet ons nou kyk, hulle vraag wat het hier, wat help om te wys hoe die idee van een verbond of berit deel is van die boek Deuteronomium. Ek gaan nou nie Deuteronomium 5 vers 1 tot 21 lees nie, want wat Moses basis daar doen is, hy vertel vir hulle wat gebeur het by die berg Sinaï. En hy het gesê dat God het afgekom met groot mag op die berg, en hy het met die volk begin praat. En God het vir hulle gesê, jy mag geen ander God voor my aangesig hê nie. Hoe begin hy? Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte land uit verlos het. Nee? Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneerde beelde maak van enigies wat in die hemel op die aarde en die see of waar ook al is nie. En daar gee God vir hulle die verbond met sy eie mond. Ek het julle nou verlos, julle het niks daarvoor gedoen nie. Ek doen julle guns, ek red julle lewens. Want wat het hulle begin doen? Selfs 2-jarige seentjies allemaal in die nou gegooi. En wat is in die nou? Ek luister na 'n opname wat ek vroeër gemaak het, waar ek ook dieselfde ding noem.
En ik lag elke keer gedaan en luister, want dan zei ik krokodille. Ik zei het zo dom. Want daar was krokodille in geweest. Nee? So God het hulle gaan red, hulle het niks goeds gedoen nie. En hier kom God sê, okay, wil jy hulle verbond met my? Ja. Goed, hier is dit. En later sê vir Moses, ons sal alles doen wat die Here gesê het. Hulle het saamgestem, reg? As hulle gesê het, ons wil nie, so God het ons gerespekteer het. En hy sê, het Moses uit die volk gemaakt het. So, Moses vertel vir hulle dan in Exodus, van Exodus 20. En dan in vers 22 is vir my so interessant. Sê dit, met hierdie woorde het die Here jylle jylle vergadering op die berg, uit die vier, die wolk en die wolkdonker het met een groot stem toegespreek, en niks meer nie. En hy het op twee kliptafels geskrywe, en het aan my gegee. Dit was Godse verbond met die volk geweest. En toe het God later vir Moses gegee, hoe jylle dit gaan regkry, hoe dit gaan gebeur, en die model gegee van die verlossingsplan. Reg? Ons lesie sê hier so daarna, na 40-jarige ompad, net voordat hulle weer die beloofde land sou ingaan, as deel van die verbondsbelofte, het die Here deur Moses die 10 gebooie weer aan hulle gegee, een manier om die herbevestiging, hoe belangrijk dit vir hulle was, om ook hulle verbondsverpligtinge te hernie. Nou Deuteronomium 23, vertel Moses vir hulle, julle ouers was so bang geweest. Nadat God gepraat het, en hy sê, ons kan nie luister nie, gaan praat jy met hulle. En van vers 30 af lees ons die volgende, gaan praat jy met God, dat God met jou praat. Deuteronomium 5, het ek nog gesê, ok, 5 van vers 30, ek hoop het die rechte nie so, gaan sê vir hulle, gaan maar terug na julle tent toe, dit is recht, ek is op die rechte plek. Want hulle was met hom bang, hulle sê, nee, ons kan nie met God praat, jy gaan praat jy met God. Toe sê God vir ons recht, sê vir hulle, kan maar terug gaan na hulle tent toe, vers 31 van Deuteronomium 5, maar jy bly hier by my, dat ek jou kan meedeel al die gebooie en die insettinge en die verordeninge wat jy hulle moet leer, dat hulle dit kan doen in die land wat ek hulle sal gee om dit in besit te neem. So hulle moet nou hierdie dinge doen, want Here het hulle verlos, ek geef jy land, doen nou hierdie volgende, nee. Sorg dan dat julle doen soos die Here julle God julle beveel het. Julle mag nie rechts of links afwijk nie. Nou met wie praat hy hierso in vers 32? Tot en met vers 31 is hy bezig om hulle te vertel wat God gesê het vir die volk. Vir hulle ouwers, nee? Daar so by Sinaï, by die berg. En nou sê hy vir hulle, nadat hy nou dit gesê het, nou vir hierdie wat nou by die land moet ingaan, want hy het nou vir hulle gesê, God het gesê, julle moet hierna luister, dat julle by die land kan ingaan, en nou sê hy vir hierdie mense wat nou voor hom staan, na die 40 jaar sê hy, sorg dan, dat julle doen soos die Here, julle God, julle beveel het, julle mag nie rechts of links afwijk nie, en al die wee wat die Here, julle God, julle beveel het, om julle te wandel, so dat jylle kan lewe en dit met jylle goed kan gaan, en jylle die dag kan verleng in die land wat jylle in besit sal neem. So was die wet nog steeds betrokke? Een verantwoordelikheid gewees van die volk? Baie, baie beslis. Deuteronomium 5 vers 3 sê iets baie snaaks. En ek weet nie of een van jylle so en toe wil blaai nie. Laat ons gauw vinnig daarna kyk, want miskien is dit een interessante ding wat iemand miskien oor gewonder het. Deuteronomium 5 vers 3 sê, en dan hierso praat hy met die kinders van die mense wat by die berg Sinaï gestaan het. Hulle is allemaal nog gesterf. Is nou net hierdie kinders wat oor is. So God het met hulle gepraat, met hulle ouwers gepraat daar by die berg Sinaï. Maar kyk wat sê vers 3. Met ons vaders het die Here hierdie verbond nie gesluit nie, maar met ons self, ons wat hier vandag allemaal in die lewe is. Met wie praat hy nou? Hy praat met die na die 40 jaar. Hy sê, God het nie die verbond met ons ouders gesluit, maar met ons wat nou hier levendig is. Wat op aarde? Wat gaan hy aan? Hy vertel hulle dan van wat daar gebeur het. Maar nou sê, die verbond wat God gesluit was, toen nie met hulle gewees nie, maar het was met julle. God maak nie een verbond met mense wat dood is. Hy maak een verbond met mense wat lewe. Ja, kyk, een verbond kan ons gebreek word, reg? So God het een verbond gemaakt met diegene wat hierdie dinge gaan volg. Recht? En ook met hulle nageslag. Met sy nageslag van Abraham. Recht? Dit is een interessante vraag, ons kan baie daarover gesels. Luisteraars, los ons julle kommentaars en kykers daaronder op, dat ons bykie kan luister en meer insig kry. Dit is nogal ook een kopkrapper van my. Woensdag, sy eiendomsvolk. Ek wil graag die tweede van die tweede paragraaf af
By woensdag wil ek graag vir ons lees. Dit sê, ons weet nie alles nie, maar een ding weet ons. Hierdie volke was deur heidense gewoontes, veel godery, en sommige totale verlagende gewoontes soos om kinders te offer deur week. Probeer jouself indink net hoe verlagend en boos 'n kultuur en 'n godsdienst kon wees wat so iets aan hulle eie kinders kon doen, en dit in die naam van die een of ander God. Geen wonder dat die Here oor en oor reg deur die geskiedenis van antieke Israel sy volk teen die volgende rituele van die nasies rondom hulle gewaarsku het. Deuteronomium 18 vers 9. As jy kom in die land wat die Here jou God jou sal gee, moet jy nie leer om volgens die gruwels van hierdie nasies te doen nie. Dit is omdat God hierdie nasie met 'n spesiale doel en gedagte geroep het. Deur met God 'n verbond te sluit. Nou, ek wil hê julle moet nou dink aan ons wat nou vandag hier is, die Nuwe Testamentiese tyd in hierdie laaste dae van die geskiedenis van die wêreld. En dit is omdat God hierdie nasie met 'n spesiale doel in gedagte geroep het. Het God ons geroep met 'n spesiale doel in gedagte? Deur met God 'n verbond te sluit, wil God hê ons moet 'n verbond met hom sluit. Het ons 'n verbond met God? Baie beslis nie. Sou hulle sy spesiale volk wees en vir die wêreld 'n getuienis van God wat die hemel en die aarde geskaap het, die enigste God. So deur om in God, saam met God in hierdie verbond te wees, gaan ons wat wees vir die wêreld? Getuienisse. As ons nie ons deel gaan nakom nie, gaan ons getuienisse wees? Nee, ons kan miskien sê ons is getuienisse. Maar iemand wat nie vliegtuig vlieg nie, wat nie 'n vlieg lisensie het nie, kan maar sê hy is 'n vlieënier, dit maak nie van hom 'n vlieënier nie, nê? Reg? Deuteronomium 26 vers 16 tot 19. Ai mense, ek wil dit graag, daar's so baie wat ek nog wil sê. Vandag beveel die Here jou om jou hierdie insettinge en verordeninge na te kom, onderhou dan en doen dit met jou hele hart en met jou hele siel. En hier praat hy natuurlik met die mense wat voor hom staan. Vandag het jy die Here laat verklaar dat hy vir jou God sal wees en dat jy in sy weë moet wandel en sy insettinge en sy gebooie en sy verordeninge moet hou na sy stem moet luister en as sy stem moet luister. En die Here het jou vandag laat verklaar dat jy vir hom 'n eiendomsvolk sal wees soos hy jou beloof het en dat jy al sy gebooie sal onderhou en dat hy jou die hoogste sal stel bo al die nasies wat hy gemaak het tot 'n lof en tot 'n roem en 'n sieraad dat jy 'n heilige volk aan die Here jou God sal wees soos hy beloof het. Om 'n watse tipe volk te wees? 'n Heilige volk vir die Here. Is dit ons vandag? Wat lees ons hierso in 1 Petrus 2 vers 9 en 10? Maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk. Om wat te doen? 'n Volk is eiendom verkry om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Julle wat vroeër geen volk was nie, maar nou 'n volk is, aan wie toe geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou bewys is. Nou is ons nie die direkte vleeslike afstammeling van Abraham nie, nou is ons verlos en gered, sonder enigis iets wat ons gedoen het. En nou tree ons in 'n verbond tot God, en ons verantwoordelikheid is gehoorsaamheid. Maar as dit nie deur geloof is nie, beteken dit niks. As ek sê, ok, ek gaan nie oorspel pleeg nie, want die Bybel sê so, want God sê so, dis nie die regte rede nie. Ek wil nie oorspel pleeg nie, want die Here het sy lewe gegee vir my. Hy het my kom red uit daardie dinge uit. Hoe kan ek teruggaan as hy alles opgegee het vir my? As jy my lief het, bewaar my gebooie. Amen. Waarom is die gedagte om vandag aan God sy verbondsbeloftes toegewy te wees, selfs vir ons vandag betekenisvol? Soos wat Dawid in Hebreërs sê, vandag as jy sy stem hoor, moenie jou hart verhard nie. Ons weet nie wat die volgende sekonde gaan gebeur nie, reg? Ons kan die volgende sekonde, weet, kan daar iets deur die brein of deur die hart gaan. Hoe verkeerd het nie al gebeur nie. Man het op hulle so gestaan en net in mekaar gesak, poep, die volgende sekonde. Vandag, nou, as jy die Gees hoor, moenie jou hart verhard nie. Nee, daar is geen beter tyd as nou nie. Donderdag. Ai, my tyd is amper klaar. Hierdie eerste gedeelte, eerste paragraaf, as iets wat ek daar omtrent wil noem. Ek is seker dit was nie so bedoel gewees nie, maar daar is ook in ons kerk 'n neiging deur sommige van die baie slim ouens om daai manier te dink. Ek sal nou terugkom na dit toe.
Hulle sê ons met Deuteronomium 8 vers 5 lees, kom ons lees om, dit is een versie, wat sê, Deuteronomium 8 vers 5, en natuurlijk donderdag is de opskrif as ander gode. Deuteronomium 8 vers 5 sê, herken dan in jou hart, dat die Heere jou God jou onderrig, soos een man sy seun onderrig. Nou, wat type verbond is dit? Een pa en een seun. Dit is mos een gesinsverbond, nie? Hier is nie twee bezigheidsmanne nie. Dit is nie ek in die bank nie, of ek in die huiseienaar by wie ek hier nie. Recht? Hierdie verbond waarvan die Heere hier so praat, is meer intiem as met een gewone verbond, gewone contract. Hier vergelijk ek met een vader en een seun. Hoofstuk 14 vers 1. Julle is kinders van die Heere julle God. Julle mag julle terwille van die dooi nie stikkend kerwe of kalte tussen julle oom maak nie. Snaakse ding wat hulle gedoen het. Julle is wat van die Heere? Kinders. So en dan 32 vers 6, 18 vers 20, sê diezelfde wat God hierdie verbond, hierdie verhouding tussen hom en die volk, as een liefdesverbond beskryf. Dit is ook een van die thema's geweest van die tweede kwartaalse lesse geweest, ons gekyk het naar die verbond. Dit is een liefdesverbond wat God, soos een gesin, soos een pa en een seun, nee? Ja, hulle sê, ons moet kyk in Deuteronomium 4 vers 20, en het is basis maar amper so dieselfde, dit sê, maar die Heere het julle geneem, en julle uit die ystersmeltoond uit Egypte uitgelei, om sy erfvolk te wees, soos dit vandag is. 32 vers 9 Deuteronomium sê, want die Heere se deel is sy volk, Jakob is sy afgemete erfdeel. Kan julle sien die type verhouding, wat die Heere wil graag wil hee met ons? Dis nie, nou is die woord in my kop uit. Net een vriendskap nie. Dis intiem. Platonies. Dis nie platonies nie. Dis een intieme, liefdevolle verhouding wat die Heere met ons wil hee. Want ons gaan in elk geval nie. Eers begeer om te doen wat God van ons verwacht. As het nie uit liefde uit is nie. Reg? Dit sê hier so selfs na hulle skaamtelose verwerping van Jesus tydens sy kruisiging. Hier word gepraat van die disciples. Al die disciples het weggehardloop behalwe een. Reg? Toe Jesus gevangen geneem is. Die een het hom tot verraai, die ander het hom verloon. Die een wat hom verraai het, ons praat nou nie van hom nie. En toch, na wat hulle so pas aan Jesus gedoen het, ek moet Jesus gaan en hy sê vir hulle asseblief, ek is bedroef tot die dood toe, bid saam met my. En hy gaan een eentje weg om te bid en hy kom terug en wat doen hulle? Hulle slaap. Het gebeur drie keer, hulle slaap. Hulle laat hom in die steek. Ek meen, hulle laat hom in die steek. Maar wanneer hy opstaan, so prachtig, Matteus 28 vers 10, sê vir Maria, maar gaan heen en vertel my broeders, dat hulle na Galilea moet gaan. Wat noem hy hulle? Ten spuite van hulle tekortkominge. Ten spuite dat hulle om te leer gestel het, sy hart deurboor het, sê my broers, die intieme, liefdevolle liefde wat die Heere vir ons het. En dis hoekom ons so lief het, reg? Het ons eerste lief gehad, ten spuite van onsself. En hy is volmaak. Nou wil ek net weer gaan nie so na die eerste gedeelte toe, dit sê, Bybelkinders het lang gelede reeds die ooreenkomst tussen Israëlse verbond met God en die ander koninkryke rondom hulle se verbondsverdagte raak gesien. Hierdie ooreenstemming moet ons nie verbaas nie, die Heere het dood eenvoudig die omgeving waaraan sy volk gewoond was gebruik. Maar hierdie idee het ek een groot probleem mee. En baie van die ouwens wat archeologie doen en al die geskiedenisgoeders doen, stem daarmee een soort van staam, dat die dinge wat God in plek gestel het, om die volk die plan van verlossing te leer, is dinge wat hy geleen het by die ander nasies, die heidene nasies, so dat hulle, dat God met hulle kan praat in hulle eie taal, dinge wat hulle kan verstaan. Mense, dit kan nie waar wees nie. God het nie by die heidene nasies geleen nie. Die heidene nasies het by God geleen. Want wat moes hulle gedoen het? Wat het Kain en Abel gedoen? Hulle het offers gebring. En interessant, Abelse offer was wat geweest? Die vet van een skaap. Waar lees die mens van een offer van vet van een skaap? Hier, toe God dit gegee het, vir die volk Israel, praat hy van die offer wat jy bring van die vet van jou vee.
En hoe het hy geweer daarvan? In ander woorde, hierdie was nie iets ouds geweest nie. Ach, iets niets geweest. Wat God nou geleen het by die heidense nasies nie. God het van die begin af die ding ingestel. Dit is nie so omdat het nie geskryf is, dat het nie daar was nie. Reg? Hulle het by God geleen. God het by geen heidenasie enigszins enige plan van die verlossing geleen nie. Verstaan julle wat ek bedoel? Dit is vir my eintlik, ek sê, man, hoe kan jy so sê? God gaan nie van die heidenasie leen nie. Hulle het van hom geleen. Dis waar hulle idees kry, wat hulle getwist het en hulle eie gemaakt het. Jy wil iets sê daar achter? Dit is eintlik 'n tweevoudige punt. 'N mens kan nie iets by iemand leen as jy hom nie ken nie. In ander woorde, daar is soveel volke daar buite wat nog nie van God weet nie. So hoekom God by hulle iets geleen nie? Ja. En aan die andere kant, interessante kruks is, een persoon wat nooit van God geweet het, nog nooit gehoor het niks, maar hy sal bereid is om sy lewe op die spel te sit om iemand anders te red, waar kan hy daai voor? Ja, die gees werk in ons allemaal, nee. Amen? Dit eindig af met donderdag, wat er soort verhouding het jy met God? Hoe kan jy dit meer innig maak en leer om hom lief te hê? En terselfde tyd jou verbondsverpligtinge om sy wette gehoorsaam verstaan. Waarom is hierdie twee gedagtes nie teenstrydig nie, maar aanvullend? My persoonlike ervaring is. Ja, ek het dinge in my lewe wat nog uitgesorteer moet word. Daar is dinge waaroor ek nog oorwinning moet kry. Maar die enigste manier hoe ek het kan doen, is om naby in die hart van my God te wees. Want daar is my Jesus. Daar, diep in die hart van God. En ek moet by hom bly. Ek moet nie van hom al weg beweeg nie. Ek moet tyd spandeer saam met hom. As ek te lang van hom al weg is, mense, dan kom daar goed. Is dit nie so nie? Ons moet na by die Here bly. En hy sal ons die oorwinning gee. Want ek kan nie. Ek kan nie, daar is niks in my wat ek kan doen nie. Amen. Mense, ons tyd is verby. Miskien kan ons nog so 5 minute, dan kan ons dit vinnig klaar maak vir die preek. Ek wil graag net hierdie twee aanhalings lees. Ek gaan nie die vraag by Vrydag kyk nie, maar hierdie is baie mooi aanhalings. Die ene is uit SDI Bible Commentary, volume 6, bladsy 1077. En hierdie is nou vry vertaal, dit sê, die gees van slavernij word gekweek wanneer daarna gestreef word om 'n wettiese godsdienst te beoefen. Wanneer daar gepoog word om die vereistes van die wet in eie krag na te kom. Ons enigste hoop is saamgevat in die verbond wat met Abraham gesluit was. Die verbond van genade deur geloof in Christus Jesus. Die evangelie wat aan Abraham gepreek was en wat ons hoop gee was dieselfde evangelie wat vandag nog gepreek word en wat nog steeds aan ons hoop gee. Abraham het sy oë op Jesus gevestig wat ook die leidsman en volleinder van ons geloof is. Amen. Hebreërs sê vir ons baie duidelik, Hebreërs 3, dieselfde evangelie wat aan hulle verkondig is, is aan ons verkondig. Of wat aan ons verkondig is, was aan hulle verkondig geweest. En dan die volgende is uit Koning van die Eeuwe, bladsy 834, en het sê, nog voor die grondlegging van die wereld, het die Vader en die Seun 'n verbond aangegaan, om die mense te verlos, indien hy deur die Satan oorwin sal word. Hulle het die hande saamgevou, in 'n plegtige gelofte, dat Christus borg sou staan vir die mens. Hierdie gelofte het Christus nou nagekom. Hy het aan die kruis uitgeroep, dit is volbring. Hy het die Vader aangespreek, die ooreenkoms is ten volle nagekom. Nou verklaar hy, Vader, dit is volbring. En ek het u wil gedoen, o God. Ek het die verlossingstaak voltooi. As u geregtigheid bevredig is, wil ek dat waar ek is, hulle wat u my gegee het, ook saam met my sal wees. En dit sal Jesus se woorde wees, wanneer op die wolke kom. Die boek Klimaks van die Eeuwe beskryf dit, waar daar in die verte swart kol in die hemel is. En het is slegs soos 'n swart kol wat beweeg as gevolg van die skerp lig. Soos het nader kom, sien ons die engele. En het is massief groot. En het bo kan, en die engele wat sing, en het bo kan die aarde stop, hierdie beweging na die aarde toe saam met Christus. En die engele bly stil. En Jesus draai om, kyk op hemel toe, en hy sê, Vader, ek wil waar ek is, dat hulle wat u vir my gegee het, ook saam met my sal wees. En hy draai om en hy beweeg ver nader na die aarde toe, om ons te kom haal, en die engele sing met 'n hoër toon, hierdie prachtige oorwinningslied. Ek kan nie wag daarvoor nie. Amen.
Die Heere moet komen. Die Heere moet komen dat ons kan huis toe gaan. Maar tot dan, kom ons, spandeer tijd samen met die Heere. Want ons verbondsverpligtingen kan net uit liefde uitwees, wanneer ons om leer ken en hy in ons hart is. Amen. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir hierdie prachtige lesse wat u vir ons, u karakter, u liefde, u sorg openbaar. Hemelse Vader, baie, baie dankie dat u vir ons so lief is. En dankie Heere dat ons toch niks kan doen aan ons verlossing nie, want Heere, ons is toch so hopeloos. Ons is totaal en al afhankelijk van u af. Ons loof en prijs u Vader, ons loof en prijs u Heer Jesus, dat u bereid was om alles op te geven voor ons. Heere, ons kan nie wacht om huis toe te gaan nie, kom gauw Heere Jesus asseblief. Maar tot dan hou ons getrouw, nabij aan die hart van God, daar waar ons Heere en ons verlosser Jesus is. Dankie Vader, in Jesus' naam. Amen.